Op die sportfront vanmiddag, Spaanse reuse Barcelona het geland in Suid-Afrika vir môre se wedstryd teen Mamelodi Sundowns. Barcelona het hulle supersterre Lionel Messi en Luis Suarez ingesluit in hulle groep en hulle het vanoggend geland in Johannesburg. Die kragmeting tussen verjaar se Premier Liga wenners en die La Liga kampioene word gespeel op die FNB Stadion in Soweto. Die beslissing van 'n arbitrasieverhoor was ten gunste van die Premier Sokkerliga in die saak rakende Ajax Kaapstad en hulle doelskopper van Zimbabwe, Tendai Ndoro. Ajax Kaapstad verloor hulle plek in die Premier Liga nadat hulle punte verloor het omdat hulle onwettig gebruik gemaak het van Ndoro in wedstryde teen Platinum Stars, Polokwane City en SuperSport United. En die Kolkata Knight Riders het maklik by hulle teiken van 143 uitgekom om die Rajasthan Royals te klop met 6 paaltjies en 2 balbeurte oor in hulle Indiese Premier Liga wedstryd op Eden Gardens. Die Kolkata Knight Riders lê in die derde plek en die Rajasthan Royals vierde op die punteleer, met die top 2 spanne in verjaar se IPL, die Sunrisers Hyderabad en die Chennai Super Kings.